Hi, baie welkom by nog 'n oorsig van ons weeklikse les saam SSL. Ons is besig om hierdie week te kyk na les 10, Spiritisme ontbloot. En ons geheueteksvers vir hierdie week vind ons in 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Dit lees: Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Ek lees weer, dis 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagrus waarin U ons behoed en bewaar het in hierdie nuwe dag, dat ons weer in U woord kan delf. Help ons Here asseblief, waar ons 'n oorsig gaan hê met vandag se les, sal U ons asseblief seën in U woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi weer, baie welkom. Dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se oorsig van ons les. Ons is vandag by Dinsdag 4 Junie, die dood in die Nuwe Testament. Nou ons het gister gekyk na Maandag, die dood in die Ou Testament. En ons het gesien wat die Bybel se beskouing is oor die dood in die Ou Testament. En ons het gesien dit is hoofsaaklik praat dit van 'n slaap, dat dit vergelyk word met 'n slaap en dan ook van die opstanding waarvan daar gepraat word. Dinsdag kom ons kyk na die dood in die Nuwe Testament. Hier's teksverse wat vir ons aangegee word, Johannes 11 vers 11 tot 14 en verse 21 tot 25. Ek gaan 26 ook lees. 2 Timoteus 1 vers 10, 1 Korintiërs 15 vers 51 tot 54 en 1 Tessalonisense 4 vers 15 tot 17. Nou vra dit hierso, hoe vergelyk die Nuwe Testament se skrywers se beskrywing van die dood met wat in die Ou Testament daaroor geskryf is? Nou kom ons kyk. In Johannes 11 hoor Jesus van sy vriend wat siek is en Jesus wag eers dat sy vriend sterf voordat hy na hom toe gaan, sy vriend Lazarus. En Jesus praat met sy disippels, Johannes 11 vers 11 tot 14. En ons lees: Dit het hy gespreek en daarna sê hy vir Lazarus ons vriend slaap. Nou let wel, Jesus noem dit 'n slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. Sy disippels sê toe, Here, as hy slaap sal hy gesond word. Maar Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek. Toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. So sien ons dan, net soos in die Ou Testament, wanneer daar verwys word na die dood, word dit 'n slaap genoem deur Jesus self. Nou ons weet in die Ou Testament was nie die dood nie, ag die dood as 'n slaap beskryf nie, maar dit het ook gepraat van die opstanding. So kom ons kyk dan nou wanneer Jesus met Martha gesels in vers 21 tot 25 van Johannes 11. En Martha sê vir Jesus: Here, as U hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek dat alles wat u van God vra, God u sal gee. Jesus sê vir haar: Jou broer sal opstaan. Martha antwoord hom: Ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag. So baie duidelik was dit die siening gewees. Vers 25. Jesus sê vir haar: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. So met ander woorde, wat sê Jesus hierso? Daar sal 'n opstanding wees van die wat gesterf het. En kyk ook vers 26. En elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Met ander woorde, wanneer Jesus op die wolke kom, gaan daar mense wees wat lewe, wat nooit in hulle lewe die dood gaan sien nie. 'N Baie spesiale groep wat Jesus gaan sien kom op die wolke sonder dat hulle opgewek moet word uit die doodheid. Hulle gaan lewe. Daarom sê Jesus, en elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? En kyk 'n bietjie 2 Timoteus 1 vers 10 sê: Maar wat nou geopenbaar is deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus, wat die dood tot niet gemaak het en die lewe en die onverderflikheid aan die lig gebring het deur die evangelie. Christus het die dood
tot niet gemaakt, daarom zal daar een opstanding wees. Wanneer gaan dit wees? 1 Korintiërs 15, vers 51 tot 54. Kijk, ik deel jullie verborgenheid weer. Ons zal wel niet allemaal ontslaap niet, maar ons zal veranderd worden. Met andere woorden, hier is weer die woord slaap niet. Maar allemaal gaan niet dood wees, want Jesus kom op die wolken niet. Maar allemaal gaan wel veranderd worden, die gaan jullie dan beschrijven. 52. In een oomblik, in een oogwink bij die laatste bassein, want die bassein zal weer klinken, die dode zal onvergankelijk opgewekt worden. In ons zal veranderd worden. Zie daar zo allemaal veranderd. Die wat opgewekt gaan worden, gaan opgewekt worden met veranderde lichamen. En die wat leven wanneer Jesus kom, gaan ook veranderd worden. Kijk hoe beskryf het verder in 53 en 54. Want hierdie vergankelijke moet met onvergankelijkheid bekleed worden. En hierdie sterfelijke moet met onsterfelijkheid bekleed worden. En wanneer hierdie vergankelijke met onvergankelijkheid bekleed is, en hierdie sterfelijke met onsterfelijkheid bekleed is, dan zal vervul worden die woord wat geschreven is. Die dood is verslind in die oorwinning. Baie duidelijk, met die opstanding. En kijk, 1 Tessalonicense 4 van vers 15, sê precies diezelfde. En natuurlijk is deel van ons geheetekstvers vir die week. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkomst van die Here. Met ander woorde, daar gaan mense wees, soos wat Jesus gesê het, die wat lewe sal in my glo sal nooit sterwe nie. So daar gaan mense wees wat lewe wanneer Jesus op die wolke kom nie. Maar hulle gaan die ontslapene sê dit hier so hoegenaamd nie voorwees nie, die wat in die grafte is. Want die Here self sal van die hemel neerdal met een geroep, met die stem van die aartsengel, met die geklank van die bassein van God, baie duidelik die wederkomst. En het, hier so vers 15, praat het ook van die wederkomst van die Here, so dis wat hier beskryf word, nee. Met die stem van die aartsengel, met die geklank van die bassein van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons, wat in die lewe oorbly, die wat lewe wanneer Jesus op die wolke kom, wat nie die dood gaan sien nie, grat nie, daarom sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle, hulle wat nou net opgewek is, in wolke weggevoer word die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Baie, baie duidelik, net soos die Ou Testament, lees ons in die Nuwe Testament, daar word gepraat van die dood as 'n slaap, en dan word gepraat van die opstandingsmore met die wederkomst van Christus. Baie, baie, duidelijk diezelfde als wat die Oud Testament voor ons vertel het in gisterse les. Twee andere verse wat ik ook graag met jullie wil deel. Wel drie verse. In Johannes 6 vers 39 en vers 40, kijk wat sê Jesus hierso. En dit is die wil van die Vader wat mij gestuur het, dat al wat hij mij gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie. Kijk nou wat sê hy. Maar dit opwek in die laaste dag. Vers 40. En dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. En dan dieselfde hoofstuk, net 'n paar verse verder, vers 44, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Baie, baie duidelik. Die Ou Testament en die Nuwe Testament praat van een slaap, wanneer het praat, natuurlijk metaforisch, wanneer het praat van die dood. En hierdie woord verslaap, word in minste 53 keer in die Bijbel met die dood vergelijk. Christus het die dood op die kruis oorwin. Die graf kan nie langer sy slagoffers gevang hou nie. Christus' opstanding is die waarborg dat alle gelowiges een dag uit die graf opgewek sal word, wanneer hy terugkom, soos Jesus ons beloof het. Paulus sê in 1 Korintiërs 15 vers 16 tot 18, want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie, en as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos, dan is julle nog in julle sonde, dan is ook die wat in Christus ontslaap het, verlore, die wat in die grafte is. So, die opstanding is 'n feit, en het gaan wees met Jesus se terugkoms. Baie, baie duidelik, Ou Testament, Nieuwe Testament, praat diezelfde. Dan is hier een vraag aan die einde van die dag. Waarom is die opstanding so 'n krachtige hoop vir die christelike geloof? Joch, denk het jouself in. Die opstanding, want die volgende vraag wat hulle dan vraag is, wat as ons die kruis sonder die opstanding sou gehad het?
Die kruis sou nie sin gemaak het sonder die opstanding nie. Die opstanding en die kruis gaan hand aan hand. Anders het Jesus net vir ons gesterf vir hierdie wêreld en ons nooit die ewige lewe gegee nie. Dan het ons die ewige dood ontvang. Maar dis mos waarvoor hy gesterf het, dat ons nie die ewige dood moet ontvang nie, maar die ewige lewe. So die twee kan nie sonder mekaar gaan nie. En as ons ons nie glo in die opstanding, soos wat Paulus sê, sonder die opstanding is julle geloof nutteloos, dan is julle nog in julle sondes. So sonder die opstanding, wat is die nut? Dat Jesus op die kruis gesterf het, die prys vir ons betaal het, as ons nooit gaan opstaan nie, wat se sin gaan dit maak nie? Dit vra ook verder hierso, dit sê, watter hoop sou ons gehad het? Waarom speel die opstanding dan so 'n belangrike rol in ons geloof? Want het is juist die opstanding waar ons die ewige lewe gaan kry, waar daar 'n einde gaan wees aan dood, want die dood gaan oorwin word, en alles wat saamgaan met dood, siekte, hartseer, pyn, moeite, en al die dinge gaan tot 'n einde kom. Ons gaan op 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde woon, as deel van die opstanding, as deel van die kroon van die lewe, 'n volmaakte wêreld waar daar geen sonde, pyn en haat en seer is nie. Hoe kan ons nie wil hoop op daardie opstanding nie? Sien jy hoe skelm is die duiwel? Hy wil die mens beroof van daardie hoop, sodat die mense hopeloos moet wees. En dankie Vader vir sy woord, wat so baie duidelik vir ons wys, ons hoop is in die opstandingsmôre wanneer Jesus ons kom haal en ons gaan huis toe vat. Ek hoop dit is ook u hoop. Voordat ons tot sien sê, kom ons sluit net eers af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie pragtige boodskappe vandag se les, dat ons die hoop het van die ewige lewe. Want Hemelse Vader, daar sonder sou ons niks gehad het nie. Dankie Heer Jesus, dat u vir ons gesterf het, dat u uit die dood het opgestaan het, nou vir ons intree en terugkom om ons toe kom haal. Dankie Here vir daardie hoop, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se oorsig van ons les. Tot volgende keer. Godsryke seën.